Stijn, ja, ons het nou een interessante sessie gehad vandaag hier bij die ad hoc komitee. Ek het so kort spreekbeker gehad oor die kwestie rondom selfverdediging en die wapens en so aan. Wat is jou gevoel op die oomblik rondom die hele wapenwysigingswet, net om mee te begin? Nee, ek denk wat ons mekaar moet sê is, die realiteit is, en die feite wat op die tafel is aan die hand van statistieke, is dat misdaad is besig om die land te oorwin, en nou moet ons daardoor, moet ons nou logische afleidings maak en besluit te neem, en daar is die manier wat ons van ons wapens ontslaan kan raak nie. Met die misdaad van die land en met die corruptie van die ANC, is het net totaal en al onaanvaardbaar dat hulle hierdie wet wil wysig. Ek dink as hy ou probeer om soos totaal, wil ek maar sê, apolities te wees, en om te sê, maar kom ek staan net 'n oomblik terug, is daar enige sin in die voorgestelde wetgewing om handwapens weg te vat van mense wat hulle nie mag dan... Nee wat, daar bestaan nie so iets, daar is geen sin in om handwapens, om die publiek te ontwapen van vuurwapens nie. Want as hulle alle vuurwapens in die land sou onttrek op 'n gegewe dag, gaan daar môre, ons het allemaal die vermoë, en die misdadigers het die vermoë om hulle eie wapens te bou. Misdaad gaan in teendeel toeneem, want dan is daar geen beheer oor geen wapens meer nie. Ek het in my kort gesprekje wat heeltemal te kort was, ek moes meer as 5 minute gekry het ek net genoem dat die grondwethof, regter Kriegler, het dit uitdruklik gemaak, dat die reg van 'n mens om homself en sy eiendom te verdedig, hoegenaamd nie beïnvloed word deur die afskaffing van artikel 49.2 nie, wat sê, jy mag nou nie meer ou skiet wat weghardloop en so nie, so wat het baie duidelik maak, dat die reg tot selfverdediging, 'n basiese grondwetlike reg is. Nou, wat is jou gevoel dat die minister van polisie nou daai reg wil wegvat? Hulle moet toch sekerlik ook 'n redelike insaag in die reg hê, of het hulle? Ja, kyk, die minister van polisie bedryf dit uit 'n politieke of met 'n politieke oogmerk, en dis nie wat die regstelsel as sulks bepaal nie. Dat ons sê, die minister van polisie, Bekkie Cele, sy uitsprake as van nul en geener waarde. Is dit nie vir jou verstommend, en bly vir my verstommend, dat die ou van daai statuur as 'n minister van polisie eintlik aangestel word nie? Ek bly myself waar die vraag van, maar is dit nie een of ander soort klug waarin ons beweeg? Ja, nee, definitief. Kyk, my pa het die eerste keer met Bekkie Cele gekruis na Eugene Terblanche se moord. Toe het hy my kom soek op Ventersdorp. Toe was hy die kommissaris van polisie gewees. Na Tem Tetwa was toe die minister van polisie gewees. En daar het hulle toe nou ons versoek, al spesifiek die AWB versoek, om met hulle in gesprek te tree, want hulle was toe bang daar breek anargie uit van die wit mense se kant af rondom die moord op Eugene. En daar het ek al besef met die uitlatings wat hy die dag daar gemaak het in Ventersdorp, dat hy het nie die vermoë om 'n polisiemag te bestuur en te beheer nie. Ek dink hy is in 'n groot mate is hy maar 'n cowboy. Ek dink hy hoed pas nogal by hom. Ja. Interessante ding, gesien in die lig van die feit dat ek nou dit baie duidelik gemaak het, dat die reg tot selfverdediging is 'n grondwetlike reg. Die reg om jou eiendom te beskerm is 'n grondwetlike reg. Die reg om iemand te kan dood in die proses is 'n grondwetlike reg, want is 'n grondwetlike reg terwyl hy uitspraak maak in die saak waarna ek verwys het daar. Nou, in daai lig gaan jy toelaat dat jou organisasie, die AWB, nou allemaal in julle karre klim, in julle vuurwapens gaan ingee daar
as hulle nou met hierdie absurde wet voortgaan? Nee, maar toe hierdie inligting bekend geword het dat die wapenwet moontlik gewysig gaan word, het die AWB al 'n persverklaring uitgereik. En ons het dit pertinent gesê dat daar is nie manier wat ons van ons wapens ontslaa sal raak nie. Hulle sal ons wapens met geweld van ons wegneem. En aan die hand van die regsopinie wat jy vandag ook voorgelê het hierso, is dat ons duidelik uitgewys dat die aangevalde persoon, die slagoffer, sy lewe tel baie meer as die van die aanvaller. Correct. En jy het die reg om die aanvaller te skiet, maar die aanvaller het nie die reg om die slagoffer te dood of te beseer nie. Nou, net, ek gooi sommer maar so klip in die bos, as die aanvaller die staat is, of 'n agent van die staat, ek weet, jy is nou nie die regsou nie, maar ek gaan my nou met jou daaroor uitlaat, maar as die aanvaller die agent van die staat is, en hy kom bedreig jou lewe, wat is jou kennis, of wat is jou gevoel, oor wat is jou moontlike optrede teenoor so 'n persoon? Kyk, dit was nou vandag in die bespreking hier duidelik uitgekom, dat die grondwet is die kontrak tussen die landsburgers en die staat. En op hierdie stadium is dit baie duidelik dat die staat nie meer die grondwet handhaaf nie. Dit wil sê, daar is kontrakbreek. Nou, wat gaan die alternatief daarvan wees? Is dat die landsburgers het nou die reg om homself te verdedig en self op te tree, wat die staat se plig is om het te doen. Hy nalaat om het te doen. Kijk, kom ek die vraag, so vraag, interessante ding is, die reg is dat as jy onregmatig deur 'n polisieman arresteer word, en ons het dan nie vandag daaroor gepraat nie, is jy geregtig om jou te verset teen 'n onregmatige arrestasie? Ja. Nou, as die staat dan kom en hulle wil nou onregmatig, want het gaan onregmatig wees, jou wapen wil kom afvat, wat gaan die man in die straat houding dan wees as hy sê, nee, ek gaan nie my wapen vir jou gee? Want sou hulle nou, kom ons sê, hulle gaan voort en hulle verander die wet, dan is dit strydig die huidige grondwet. So hulle moet eers die grondwet verander, om dit te kan doen. Hulle moet die hele grondwet verander. Wat ons by 'n ander punt bring, jy sê nou net, die grondwet is die kontrak tussen die staat en sy mense, dit is inderdaad so. Maar as een partij nou die kontrak blatant repudieer, verbreek, dan is het ons my reg om te sê, maar ek sta nou terug van die kontrak af. Dat is correct, ja. En dan kom ons by klousule 1 van die grondwet wat sê, maar Suid-Afrika bestaan uit een globale, onverdeelde land. Is ek dan nog gebind aan die klousule? Dan kan ek mos sê, nou is ek mos geregtig op my eie volksstaat. Want die klousule is nie meer van toepassing nie, want jy het hierdie grondwet nou opgeskeer, hy beteken nou niks. Ja, hy was nou eenzijdig opgeheef, dit is dan maar, ons maar dan, die, dan is grond, die hele grondwet. Een grondgebied ergens te kies, en dan kan ons in termen van artikel 235 kan ons gaan vir selfbeskikking. Wat is jou gevoel daarover? Ja, nee, jy is 100% reg, maar om terug te kom waar jy die opmerking gemaakt het, van die staat wil my wapen van my ontneem, en dit is toch een rechtsbeginsel, dit het niks met die grondwet te doen, is wat is die optrede van die redelike man? Wat gaan my reaksie wees? Ek is onskuldig, ek het geen misdaad gepleeg nie. Ek beskik oor 'n lisensie wat die huidige regering aan my uitgereik het, toegeken het, en nou wil hierdie selfde regering hierdie wapen van my ontneem. Ek dink ons gaan daar skietgeveg sien, Samuel, dis my gevoel, dat daar is ouens wat gaan sê, jy weet, ek is geregtig op hierdie wapen, ek het 'n lisensie vir hierdie wapen, jy onneem my grondwetlike reg om myself te verdedig, ek gaan dit nie toelaat nie, want ek gaan nie stukkie statistiek word soos die Jode onder Hitler nie, of soos die Russe onder Stalin nie, of soos die Chinese onder Mao Tse-tung nie, ek gaan nie deel van die statistiek word nie, ek gaan myself beskerm en ek gaan myself verset teen ontwapening, ek is een van die ouders. Jy is reg, Albert, kyk, iets wat ons in gedagte moet hou, in hierdie konferensie wat vandag plaasgevind het hierso, is gereël deur 'n groepering van organisasies,
wat meer dan 40 jaar terug al gewaarsku is met dit wat julle doen, met een nieuwe bestel wat in die land gaan kom. Julle is op die verkeerde pad. Maar as die mense wat hulle gewaarsku het, en dan moet ek praat uit die oogpunt van sogenaamde regse organisaties, is hulle afgemaak as karikature, en ons weet nie waarvan ons praat nie. Daar sit ons vandag hier so met die bedeling van mense wat weggegee het, en nou kry hulle vir my en vir jou, Dr. Les Pretorius, en ander sogenaamde regses, om die oplossing te gee. Hulle het nie vandag een oplossing gegee nie. Ons het die probleme aangespreek, maar daar is nie oplossing gegee vir die probleem nie. Ek sê hem saam, ek dink ons moet hierdie gesprek moet baie meer gereeld plaasvind. Hy moet, want ek dink daar is nou een uitreiking na verskillende organisaties oor politieke ideologie en politieke grense heen om een oplossing te soek, want hier moet een oplossing gekry word, want Suid-Afrika storm op die afgrond af. Suid-Afrika is eintlik nog net een staat en naam, maar as jy kyk wat om jou aangaan, as jy kyk na die korrupsie, as jy kyk na die onwilligheid van die staat om op te tree teen korruptes, om op te tree teen die mense wat biljoene, der biljoene geld gesteel het, dan weet ons, dis net een kwestie van tyd, dan is het voorbij. Net interessant, ek het tydens my voorlegging, het ek genoem van die ou wat my jare eier gegooi het, okay? Ja. En omdat ek mense gewaarsku het teen wat nou gebeur, en is ironies, nou dat het gebeur, nou begin allemaal besef, jy weet, hulle moet maar eerder eier geëet het. Nee, ek dink nie ons is hier om verwyte te slinger nie. Ons beroep ons daarop dat die regering van die dag moet verantwoordelikheid aanvaar vir sy optrede. So glo ek moet hierdie organisaties wat in die verlede toegelaat het, dat ons sit in die situasie waarin ons vandag sit, ook net moet erken, hulle het 'n fout gemaak. Ek dink, dis een goeie begin, maar die regering moet ook een boodskap kry, dat die verskillende organisaties in Suid-Afrika, vooral onder die Afrikaners, wat skynbaar nie by mekaar kon nie, besig is om by mekaar uit te kom. Dat daar besig is om konsensus onder mekaar te kry, en dat daar besig is om een soort van eenheid, en een soort van konsensus, en een soort van samenwerking te kry, wat nie goeie nuus voorspel vir die ANC nie. Hulle moet weet, die boere is besig om dik te raak vallen, die boere is dik vallen, ons gaan nie meer hulle strooi aanvaar nie, ons gaan nie net terugsit en luk te raak toelaat dat hulle ons ontwapen nie, ons gaan het bloot nie toelaat nie. En hulle moet weet, hulle het nou te doen met een weerstand wat hulle tot nou toe nog nie regtig gehad het nie. Want tot nou toe het ons saamgewerk, tot nou toe het ons medewerking gegee. Maar daar kom een punt waar hulle nou om ons te ontwapen en te onteind. Dis die twee goed waar hierdie landse wiele toe die taal afkom, waar normale mense soos ek en jy net gaan sê, sorry, tot hiertoe en nie verder nie. Ons trek die streep in die grond. Ja, kyk, ons is al grootliks, is ons al een communistische staat. Het is net, hulle moet ons net oor die afgrond stoot. Dan is ons volkome communistische staat. En ek dink is op hierdie stadium is dit baie belangrik vir die groeperings, die oomblik, as daar een gemeenskaplike doel by is, sal die AWB saamwerk om hierdie doel te bereik, om noodwendig met ander groeperinge te assimileer en met hulle te affilieer. Glo ek op hierdie stadium is dit nie moontlik nie, maar as daar een gemeenskaplike doel is, as daar een gemeene deler is, soos die ontwapening, soos grondonteiening, is die AWB bereid om met enige iemand saam te werk. En ek het vandag vir een van hierdie sprekers hier buitenkant gesê, ons sit met 'n groot liberale element onder blankes. Ons moet hulle identificeer en ons moet van hulle ontslaak kan raak. Hulle is nie deel van ons nie, want hulle gaan ons in ons proces, in ons strewe voor en toe, na selfbeskikking, gaan hulle ons pootjie.
Dit is inderdaad so. Stijn, ja, nee, so, my opsomming is van vandagse verrigtinge, ek dink is een baie goeie afskopplek, dis een goeie, dis vir my insiggewend om uiters, wil ek amper sê, ouens wat ek nie gedink het, wat op hierdie stadium begin soos ons praat, te hoor hulle begin soos ons praat nie. Ons praat al jare so. En dat die boodskap uiteindelik nou sterk deurkom, dat ons moet hierdie, om hierdie land te red, sal daar insiggewende veranderinge moet kom in die ANC se benadering. Andersins loop hy om vas in konfrontasie teen die witman. En die witman is besig om sy rug styf te maak. Ja, en ek is bevreesd dat, ek hoop nie dit gebeur nie, maar anargie is ons voorland, ons sal moet veg vir oorleving, en dit gaan meebring, dat een land wat opgebouw is, oor baie jare heen, met die intellek van verskeie mense, met die financiële bydrae van verskeie mense, met die arbeidsmag, oor het totale spectrum van arbeiders heen, gaan afgebreek word, tot niks toe. As die ANC regering nie tot die besef kom, hy moet sy huis in orde kry nie. Ek dink die finale verantwoordelikheid lê eintlik by die kiesers om vir eens en vir altyd te sê, stem nie weer vir die ANC nie, want hoe langer jy vir hulle stem, hoe langer en hoe groter word die gevaar, dat alles wat om ons is, in duie gaan stort. Nee, dis 'n feit. Stijn, jy weet, ek wil nie op een negatieve noot afsluit nie, maar wat is jou gevoel as jy kyk na die huidige bestel? Dink jy dat die regering tot een val sal kom as gevolg van, wil ek maar sê, kiesersgetalle wat hulle misnoot tentoonstel, of ander gebeurlikhede? Wat is jou siening? En as dit sou gebeur, hoe sien jy dinge vorentoe? Ja, kom ek vir jou sê, ek het nou vir jou gesê dat anargie en totale verval is die vooruitsig vir hierdie land. Ek hoop dit nie, dit gebeur nie. Maar ek kan geensins andersins dit sien, dat het op 'n ander basis gaan geskiet nie. Die ANC regering is so sterk, deur middel van hulle welsynspensioene waar hulle stemme koop, dat hulle kiesersstal gaan altyd die meerderheid wees. En ek wil afsluit deur te sê, die oorwinning van hierdie land, sien ek soos wat David vir Goliat raak geloop het, waar hy hem uitgetart het, en gesê, ek staan voor jou in die naam van my God. Dis die enigste oorwinning, met die ingryping van bo, waar ons weer gaan oorwin, en oorleef is om. Wat eintlik daarop neerkom, dat jy eintlik 'n volk nodig om tot inkeer te kom, 'n volk om op hulle knieë te gaan en te sê, Here, hierdie ding is in u hande. U moet hierdie oplossing gee, want ek dink ons het by daai punt gekom, want die oplossing lê nie in ons hande nie. Die oplossing lê nie in wat ek en jy daar kan doen. Ja, en in ons vermoëns nie. Nee, dit is so. Maar wat is die definisie van 'n volk? In my beskeidenheid wil ek vir jou sê, dat 'n volk bestaan uit een persoon uit. 'N volk het nie massas nodig nie. Reg deur die geskiedenis van die Bybel, het God nog altyd met minderhede gewerk. En ek glo dit gaan hier ook die geval wees. Ons is hier in die suidpunt van Afrika geplaas, in die raadsplan van die almagtige God, en hy, maar dan moet ons verootmoedig, ons moet ons bekeer van ons sondes, hom volg, en dan sal hy die redding vir ons gee. Goed, kom ons sê, die Here is vir ons baie goed, en ons kry die redding. Hoe sien jy dinge uitkristalliseer voor en toe? Sien jy Suid-Afrika dalk opdeel in groeps, soos volksstate, of groepsgebiede, wat ook al nie noodwendig apartheid nie, maar in gebiede wat deur spesifieke, ek wil amper sê selfbeskikking. Ek dink spesifiek aan Jaap Kelder se gedagte van selfbeskikking soos 'n kantonstelsel.
of gaan ons by hierdie manier van hierdie demokrasie wat hulle geskep het, wat glad nie werk hier in Suid-Afrika nie, hoe sien jy, gaan dit voordeur? Nee, kyk, ek is van mening dat wanneer hierdie ingryping van bo kom, gaan ons nie bekommer oor andere volke nie. Niks met ons te doen nie. Ons gaan een vry volk wees, ons eie grondgebied, waarin ons die pad vorentoe gaan stap, as een volk, as een blanke volk. Dankie, ons het, ek en Stuy het so nou bykie gesels hier so na afsluiting van die ad hoc komiteese verrichting hier in Pretoria, en nadat ons kon luister na verskillende mense se insette, so ek glo vorentoe sal die Afrikaner deur weer en weer saam te kom en ons koppe by mekaar sit, 'n oplossing kry vir hierdie probleem. Maar vir die regering om ons te wil op 'n sylyn skuif en dink hulle kan voortgaan met 'n wonderlike nuwe Suid-Afrika sonder die Suid-Afrika, sonder die Afrikaner daar, is 'n denkfout. Is 'n enorme denkfout. Kan dit nie doen nie. Die Afrikaner het hierdie land gebou, hy sal hom weer bou. Maar skuif hom een kant toe, dan gaan bou ons hom op 'n een kant plek, ander kant, en dan moet hulle nie heil daar. Dankie Stuy. Baie dankie Albert, dat jy die moeite gedoen het om van die Kaap af op te vlieg. Jou saak te kon stel hier so. Die moeilikste deel is om my masker altyd op jou gesig te hou. Sterkte.